Dis my interessante ding gewees. Ek het in laasweek vir Karina gevra om hierdie ding voor te berei. Op daai stadium het ek heeltemal 'n ander preek in gedagte gehad vir volgende. Oor die laaste paar dae het ek baie onder die indruk gekom dat daar's 'n ander boodskap wat ek môre moet bring. Maar toe kon ek nie lekker sien hoe dit wat ek vir Karina gevra het om te doen, aansluit by hierdie boodskap van volgende. Die vorige boodskap wat ek gehad het, ek kon sien die koneksie daartussen. Maar, en nou terwyl Karina dit gedoen het, het ek die koneksie gesien. Dit gaan basies daaroor, dat daar is mense wat die verkeerde gospel verkondig. Daar is mense wat binne in die kerk kom divisie bring. Nou, om Karina se vraag te antwoord, dit lyk so. Hierdie wêreld is in twee gedeel. Die een is die koninkryk van God, die ander een is die koninkryk van Satan. Ek het 'n taak binne in hierdie koninkryk, die koninkryk van God. Daai taak se naam is ministry. Ek het ook 'n taak binne in hierdie koninkryk. Daai taak se naam is mission. OK. So, die Here sê, die mense van wie af ek moet wegbly, is die mense wat claim om binne hierdie koninkryk te wees, maar hulle is nie. Jy sien, daai mense moet verwyder word uit hierdie gemeenskap uit en geskuif word na waar hulle hoort, daai gemeenskap, né? En dan sê die Here nie meer ek moet wegbly van hulle af nie, want nou is hulle my job. Die Here waarsku my teen mense wat claim om binne sy koninkryk te wees, maar hulle is wolwe in skaapsklere. En dit is hierdie onderskeiding wat ons moet maak. Nou, soos ek in die week vir julle gesê het, gelukkig is dit nie my taak om iemand uit 'n kerk uit te gaan verwyder nie. Dis die dominee en die kerkraad se taak. Maar as daar iemand in my binnekring is, in my naby vriendskapkring is, wat hierdie divisive tipe van goeters doen, dan moet ek daai persoon uitskuif uit my naby kring uit. Uitskuif, laat hy in my mission field ingaan. Laat hy nie meer so naby aan my is nie, want hy is nie my vriend nie. Hy is my vyand. Maar ek moet my vyande lief hê. So, dis die manier waarop ek 'n persoon benader, waar die verskil in kom. Antwoord dit jou vraag? Ja, maar dan moet jy toch weer werk om nou terug te kry. Ja, absoluut. Maar jy sien, nou werk jy op die regte manier aan hom. Want jy kan sien dat hy is buite die koninkryk van God. Nou werk jy aan hom nie so naby aan jou nie, jy werk aan hom 'n mission tipe van taak. Waar binne die liggaam van Christus laat ons mense toe naby aan ons. Nee, dis daai verskil. Dis waarvan al daai goeters praat. Om iemand uit te skuif uit jou eie persoonlike naby verhouding uit, want daai persoon is besig om destructief te wees vir jou. En dit is die kraks. Nou, om dit by te bring by vanoggend se boodskap, is dit. Daar is 'n ware gospel en daar is 'n valse gospel. Die ware gospel is Jesus Christus. Die valse gospel vat die ware gospel en buig hom. En hy kan in verskillende rigtings gebuig word, maar ek wil vanmôre 2 rigtings hier vat. Die een is die prosperity gospel tipe van ding, wat sê, die Here is aan my kant, né, en alles hier op aarde gaan goed gaan met my. Alles gaan altyd reg uitwerk, né. En wanneer mense dit begin glo, dan raak hulle ernstig teleurgesteld, want dis nie hoe dit werk hier op aarde nie. Die ander kant van hierdie prosperity gospel is 'n wetsgedrewe oordelende gospel, wat sê, as jy 'n foutjie maak, dan skop die Here jou uit sy koninkryk uit. As jy iewers 'n verkeerde besluitjie maak, dan gaan bad news op jou afreën.
dan gaan dinge so sleg met jou gaan, né? En die Here gaan jou straf, en op alle vlakke, totdat jy nou weer baie heilig is, en dan sal die Here jou toelaat terug binne in sy koninkryk. So die ene sê, jy kan maak net wat jy wil, die Here sal jou seën. Die ander ene sê, as jy uit die lyntjie uittrap, né, dan is jy weg van die Here af, en die Here straf jou en skop jou en slaan jou en doen al die bad goed aan jou. Absoluut. En daarom, wanneer dinge in mense se lewens begin sleg gaan, dan is hierdie tipe van mense geneig om te sê, dude, dit gaan so sleg met jou, omdat jy 'n fout gemaak het. Gaan vind daai fout en maak hom reg, want anderster, die Here gaan net aanhou om jou te straf. Onthou hierdie twee dinge. Daar's 'n klomp stukke tussen dit en daar's ander dinge ook. Maar dis die twee goed wat ek graag vanmôre wil aanraak. Nou, my boodskap vanmôre gaan oor perseverance, volharding. En ek sal eers graag weer vir ons gebed doen. Here, help ons asseblief vanmôre om u woord te hoor, om u boodskap te kry. Here, dat ons al die ander dinge waarmee ons koppe besig is, een kant toe sal skuif. En Here, dat ons regtig na u sal luister. Here, maak ons oop vir u woord. In Jesus naam. Amen. My skrifgedeelte kom vanoggend uit Hebreërs 10 uit, en die gedeelte wat ek gaan doen is van 19 tot 39, maar ek gaan nie die hele stuk lees nie, maar ek gaan gedeeltes daaruit vat. In hierdie gedeelte het so halfpad deur Desember na my toe gekom. Ek verbeel my nou, dit was die 13de Desember wat ek het gelees het. En dit het 'n redelike impak op my gehad. Maar daarna het 'n klomp ander dinge ook na my toe gekom, en ek dink ek begin nou eers beter sien wat die Here vir my gewys het, begin wys het daai tyd. Nou, een ding wat ek moet uitlig, is dat toe Jesus op aarde was, het hy na mense omgesien op 'n geestelike vlak. Hy het hulle geleer, hy het geestelik na hulle omgesien, maar hy het ook vleeslik na hulle omgesien. Hy het mense gesond gemaak, hy het vir mense kos gegee. Die Here is nie net bekommerd oor ons uiteindelike bestemming, of ons hemel toe gaan of hel toe nie. Hy is ook besorgd oor wat met ons gebeur hier op aarde, ons aardse lewe, hoe dit gaan met ons hier op aarde. Maar dan moet ek vir julle sê, dat die Bybel is uitgesproke daaroor, dat die Here is meer bekommerd oor ons geestelike welstand, want dit gaan vir ewig hou, né? So, as daar moeilike tye oor my moet kom hier op aarde, sodat dit my ewigheid kan bevestig, dan sal die Here dit toelaat. Maar ons moenie onder die indruk wees dat ons lewens hier op aarde glad nie vir die Here omgee nie. Daar waar jy bly, daar waar jy werk, hoe dit met jou gaan hier op aarde, die fisiese, die Here is ook daaroor bekommerd. So, as ek nou hierdie gedeelte vanmôre lees, en julle sal hoor, hier kom 'n paar keer hierdie ding uit van reward, dan sê ek vir jou, jy het 'n ewige, wat is reward in Afrikaans? Beloning wat vir jou wag, maar die Here wil ook beloon hier op aarde. As jy vasbyt, as jy volhard in jou geestelike lewe, gaan jy 'n ewigheid saam met God spandeer. Dis jou ewige beloning. Maar as jy volhard en vasbyt in die dinge wat jy doen hier op aarde, dan gaan die Here jou ook hier op aarde beloon, vir daai volharding, vir daai vasbyt. Die Here gaan jou hier op aarde ook daarvoor beloon. Ek wil begin deur net 2 verse te lees. Hebreërs 10 vers 35 en 36. Ek wil dit baie graag net eers uit die Engelse Bybel uitlees. So do not throw away your confidence, because it has great reward. For you need endurance in order to do God's will, and so receive what is promised. So, ek gaan die Afrikaanse Bybel ook uitlees. Julle geloofsvertroue moet julle dus nie prysgee nie. Dit hou groot beloning in.
Volharding is wat jy nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Ouens, luister mooi hierna. Volharding is wat jy nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Gisteraand het Joey Evans op die Dakar se podium gaan staan. Gisteraand het Joey Evans hierdie droom wat hy gehad het om die Dakar te doen, te voltooi. Daai droom van hom het gisteraand waar geword. Vir prentjies. Is hy die parapleeg? Dis hy. Elke met die redelik al geskeerde kop in die oranje hempe. Dis Joey Evans. Hy klaar gemaak. Hy het klaar gemaak. Joey Evans het so 10 jaar gelede het hy in 'n motorfiets, veldrenfiets, het hy 'n ongeluk gehad. Iemand het hom getref van agteraf en toe val hy en breek hy al die tande uit sy mond uit. Maar dit was detail. Hy het ook sy rug op 3 plekke gebreek. Die dokters het vir hom gesê hy sal nooit weer loop nie. Hy het gesê ek sal weer loop. Nou geloof het Joey begin werk daaraan. Joey het nie net weer begin loop nie. Hy het begin motorfiets ry. Hy moes sy motorfiets ernstig aanpas vir hom om te kan ry. Hy moes leer loop, sy bene leer om oor die motorfiets te gaan, want hy het nie gevoel in sy bene nie. So hy weet nie wat sy bene doen nie. Al hierdie dinge moes hy deurwerk en werk en werk. Hy het op die punt gekom waar hy weer kon motorfiets ry. Van daar af moes hy 'n hele pad loop, want om die Dakar te kan doen, moet jy kwalifiseer. Om te kan kwalifiseer, moet jy 'n klomp verskillende wedrenne doen en dit klaarmaak en goed doen daarin. Hy het daai hele pad gestap. Toe moet hy oor die hurdle kom om oor R1 miljoen bymekaar te kry om hierdie Dakar te gaan doen. Hy het daaraan gewerk, hy het dit geoorkom. Ek wil graag vir julle 'n stukkie lees wat iemand van Joey geskryf het. So Facebook. I just wanted to take a minute to congratulate Joey Evans on completing the Dakar Rally today. From being in a wheelchair to finishing strong against all the odds. What makes you special is how you do things. Always stopping to help, always caring, always smiling, always pulling others up. In my eyes, you are a true champion and you are my hero. You have inspired the world and opened the door for so many to step up and realize their dreams. Your Father in heaven is proud of you, not because of what you have achieved here, but how you have inspired us all, brought hope and showed us that having faith is all that is needed to get through life's toughest challenges. Thank you for lifting us all. Nou, 'n ding waarmee ek baie gereeld in my lewe stoei, is hierdie konsep dat ek glo in die Here. Net, wanneer was dit nou? Wanneer was ek Parel toe gewees? Donderdag. Donderdag aand kom ek terug van die Parel af. En ek het 'n baie harde dag agterrede gehad. En ek wou net by die huis kom. En ek ry met my motorfiets, ek dink ek het julle vertel, toe gaan staan my motorfiets. En ek is toe so ontsteld met die Here. En ek sê, Here, hoe kan U toelaat? Ek het my deel gedoen vandag. En nou, ek meen, hier staan ek. En nadat die Here my toegelaat het om al my stoompies af te blaas, toe stuur hy iemand met 'n bakkie, en hy vat my na sy werkswinkel toe, en ek kan my motorfiets regmaak, en ek kan aanry huis toe. Maar hierdie konsep van, hoekom laat die Here moeilike tye oor ons lewens toe? Nou ouens, moenie vir my verwag om daai vraag volledig te kan antwoord nie. Maar dis nie
om die vraag te antwoord nie. Dis om die konsep daar agter te verstaan. Joey Evans het hierdie baie slegte ding oorgekom. En hy moes baie hard werk om daar te kom by die Dakar. En terwyl hy besig was met die Dakar, ons het dit gevolg, het ons elke keer gesien, as daar 'n ou is wat gecrash is Joey die ou wat daar stop. Hy gebruik sy eie tyd op, hy maak homself stadiger, maar hy help en hy tel op, fisies, en hy doen hierdie hele ding, en die een ou het sy been op soveel plekke gebreek, Joey bly daar, tot die helikopter kom, hy help om hierdie ou in die helikopter te kry, en wanneer die ou uitvlieg, dan klim Joey terug op sy motorfiets en hy gaan aan. Joey het al hierdie dinge gedoen, al hierdie perseverance het hy ingesit. Nee. Maar nou wil ek vir julle 'n klein voice clip speel. En dan gaan julle hoor wat gebeur toe met Joey. Joey, stage 11, we're in La Rioja. You made it. It's 2:28 in the morning. You've been on the bike for 20 hours. Tell us about your day today. Man, today's been just the craziest day, you know. It started off with just thick sand, and I was just trying to take it easy, and it was just super difficult because it was all whooped out and stuff, and so it's one of those where you got to like commit and ride it. So I was kind of doing the 100 meter thing, you know, you do 100 meters and you stop on the crest, and then do 100 meters and stop on the crest, and just trying to get through it. And it was going alright, and then we carried on, and about kilometer 60 of the special, it was just fish, and I mean, you hear about fish at Dakar, and you hear about all this sort of stuff, and you think, yeah, that's, you know, it's not that bad. I promise you, it's like, you imagine a truck going through really, really soft mud, and then you imagine it drying, and then you fill it with talcum powder. That's pretty much, you know, what it is. It's just the most terrible stuff to try and ride, and I was stuck in one of these ruts, just like kind of cruising along, you know, at about probably jogging pace, just with the engine revving high and trying to get through it, and a car came up behind me, you know, and I couldn't get out the rut, I couldn't get out the way, and I kind of dropped the bike to the side, and like rolled off it type deal, and the car just went whoa, straight over the bike, you know. It just sounded like a car accident, just heard all the crunch and everything, and I couldn't believe it, man. And the car stopped about 30 meters up, and the driver like got out and waved. He's like, "You okay?" type thing, and I was like, "No, come on me, I can't move, you know, I can't get this bike up or anything." And he just got back in his car and headed off, and I was just gutted, man. I thought my Dakar was over for sure, you know. So anyway, I managed to drag the bike out of the rut eventually, and the whole exhaust was completely flattened and into the back wheel. The whole tower was broken and mangled. The foot peg perch had broken right off. The petrol tank had all broken off, and all my petrol, you know, front right petrol tank, and all the petrol spilled out. So it was just a mess, you know. But I patched it up as best I could. It took me, you know, more than an hour. Then I kind of rode it, you know, just as best I could for another 10 or 15 Ks. I wasn't sure how long because I didn't have an ICO anymore. And I came across another bike where a guy had broken his arm, been airlifted, and his bike was there. So then I spent the next probably hour and a half stripping all the stuff I needed off his bike, putting it onto my bike. And so I lost probably a good, I guess at the end of the day, probably a good 6 hours with all the problems and stuff. And that's where it all went wrong. But here I am at 2 in the morning, you know, just pulled in now, but with half my bike and half this poor guy's bike that had an accident. Well, it's 2:30 and the guy's got a whole pile of spares here to try and rebuild your bike for you. Yeah. You've got about 3 hours sleep now. You're going to leave at 5:30 in the morning to go to your final stage. So it's about 2 hours sleep. You still got to get dressed, yeah. Dude, unbelievable. Yeah, I actually cannot believe what you've done. Oh, it's been a crazy day. Today to get through this. I think many able-bodied people would have given up. So really an inspiration to everybody. You're incredible, and take this thing home tomorrow. That's the plan. Thank you so much, buddy. Cool. Chat later. Ciao, bye. Cheers. Dit gebeur op die tweede laaste dag. Die laaste dag is nog oor die 700 kilometer. Net om perspektief vir julle te gee, wat Joey gesê het, sy voetpeg is afgebreek. Om 'n veldfiets te kan ry, moet jy kan staan op die pegs. Jy kan nie sit deur sagte sand nie. Sy voetpeg is afgebreek. Hy kan nie op daai voetpeg staan nie.
Dis die eerste ding. Die tweede ding is, die tower waarvan hy praat, wat flenters is sy hele navigasiestelsel. Die Dakar gaan oor twee dinge, om oordentlik te kan motorfiets ry en om oordentlik te kan navigeer. Jy ry nie op paaie nie. Daar's lang gedeeltes wat plainly oor duine en so is. Daarvoor het jy hierdie hele navigasiestelsel op jou motorfiets. Daai ding was flenters. Ek het 'n foto iewers wat dit wys, maar die ding was afgeskryf. So, Joey kon nie meer oordentlik ry nie, mis 'n voetpeg, behalwe vir al die ander goed wat fout is in sy motorfiets, hy kon nie meer oordentlik navigeer nie, want sy hele navigasiestelsel is flenters. Dis my punt. Die Here kon gevroed het. Die Here is almagtig. Hy kon gevroed het dat Joey oorspronklik sy ongeluk gehad het. Die Here kon gevroed het dat hierdie kar op Joey afgekom het. Die Here kon gevroed het dat die kar boor Joey se motorfiets gery het. Joey het sy deel gebring. Dan voel 'n mens, hoekom laat die Here hierdie dinge toe? Dis die gedeelte van die vraag wat ek nie heeltemal kan antwoord nie. Maar dit is nie die punt nie. Die punt is, hierdie is nie die hemel nie. Hierdie is die aarde. Hier op aarde gebeur bad stuff. Maar die Here sê vir ons taak is om te volhard. Joey kon daar langs die pad gebly lê het en gesê het, I give up. Ek het my gedeelte gebring, ek meen 'n mens kan nie verder gaan so nie. Hy het nie. 'n Ander verslaggie wat ek gelees het, sê die ou, gedeeltes van hy eerste regmaak van Joey, het hy gedeeltes van bome gebruik, stokke, om sy motorfiets weer aan mekaar te kry. Nou ek sou aanneem, hy het 'n voetpeg geprakseer uit 'n tak uit. Maar daar langs die pad, herbou hy sy motorfiets tot op 'n punt wat hy min of meer kon ry. 'n Paar kilometer verder, toe gee die Here vir hom 'n hele bike as spares. En hy vat die kans, en hy gaan sit daar, en hy herbou sy bike tot op 'n punt waar hy oordentlik kan ry. Toe het hy letterlik nog honderde kilometers vir die dag oor. Hy bring sy bike weer so, dat hy kan by daai aand se einde aankom. Hy kom daar aan, 3 ure voordat hy weer moet wegtrek op die finale stage. Van daai 3 ure kon hy 2 ure slaap. Hy het mechanics daar gehad, soos wat julle gehoor het, hulle het sy bike weer mooi geherstel, dat hy nie meer met boomstompe aan rondry nie. 2 ure later, toe klim hy terug op sy motorfiets, en hy maak die laaste amper 800 km se stage klaar. Gisteraand kom hy in Buenos Aires aan, en hy kry sy medalje. Hy het gevolhard. Die Here gaan vir Joey in die hemel reward vir dit wat hy gedoen het hier op aarde. Maar die Here het ook hier op aarde vir Joey dit gegee. Hy het vir hom elke keer, wanneer die duiwel hierdie moeilike goed oor sy pad bring, het die Here vir Joey 'n manier uitgegee. Hy het vir hom 'n manier gegee om die Dakar klaar te maak. So hy het nie net sy ewigheidsprys nie, maar hy het ook sy aardse medalje om te wys vir sy volharding. Nou, ek wil teruggaan na die gedeelte in Hebreërs toe. Dan wil ek julle vra, dit was nou Joey. En sy volharding het hier gegaan in terme van die Dakar. Sy vrou en 4 dogters se volharding het daarin gegaan om agter hulle pa en man te staan. Maar as hierdie gedeelte in Hebreërs van ons met ons praat oor volharding, dan moet ons onsself vra, waarin moet ons volhard? Die antwoord is, ons moet volhard in die geloof. Nou, daai geloof, die eerste ding is, dat Jesus se offer was volledig. Ek wil lees van vers 26 tot 29. Wanneer ons opsetlik bly sondig,
nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuienis bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die Seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminag het en die gees van genade beledig het. Baie gereeld vat mense hierdie gedeelte uit die skrif en sê, as jy aanhou sondig nadat jy Jesus aangeneem het, dan al wat dan daar oorbly vir jou is die straf. En dan sukkel ons hiermee, want ons sê, maar ons almal het nog sonde. Die wat Jesus aangeneem het en die wat Jesus nie aangeneem het nie. Ons almal het nog sonde. Met ander woorde, ons almal hou aan sondig. En dan kom ons met hierdie teorieë uit, wat sê, wat beteken daai gedeelte? En dan sê mense, dit beteken lewenstyl sondes, né? As hulle met hierdie lewenstyl sondes aangaan. Nou daar is moontlik 'n klein bietjie waarheid daarin. Maar ek wil vir julle wys dat hierdie sonde wat hiervan gepraat is, né, beteken eintlik iets anders. Hierdie sonde waarvan hier gepraat word, beteken om dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, om dit te verwerp. Jy sien, die gees van genade. Genade sê, ek kry nie die straf wat ek verdien nie. As ek dan nou aanhou sondig, wil ek vir julle sê, dis erg hierdie, maar dit kan dit beteken, om vir jou te sê byvoorbeeld, né, as jy weer vloek, né, dan gaan die Here jou verwerp. As jy, en jy kan nou insit wat jy wil, dan gaan die Here nie met jou wees nie. Jy sien, as jy enige sonde doen, dan verwyder jy jouself van die Here af. Wel, deur dit te sê, is ek besig om te sondig. In die eerste plek oordeel ek, maar in die tweede plek gooi ek die genade van Jesus weg. Ek sê, Jesus se kruisdood was nie genoeg nie. Jy moet perfek lewe. Wel, jy kan nie, né? Nou, dis die eerste punt hierdie. Nou mense, moenie my verkeerd verstaan nie. Ek sê nie sonde is okay nie. Glad nie, geensins nie. My hele wese is daarop gerig om sondeloos te lewe. Ek wil sondeloos lewe. Maar ek weet vir 'n feit ek kan nie. Maar die feit dat ek nie kan nie, dit is geoorbrug deur Jesus se kruisdood en opstanding. Die groot sonde sal wees as ek die hele tyd myself oordeel en ander mense oordeel. Want dan aanvaar ek nie dit wat Jesus my aan die kruis gedoen het nie. So, wanneer ons deur moeilike tye gaan en ons begin twyfel aan onsself, en ons twyfel aan onsself vir goeie redes, want ons twyfel omdat ons sonde gepleeg het. Daai volharding beteken dan om vas te hou aan dit wat Jesus my gedoen het. Ja, Here, ek het 'n fout begaan hierdie, maar Here, ek aanvaar u vergifnis, en ek gaan opstaan, en ek gaan weer probeer, en ek gaan aanbeweeg in my lewe. Om nie vasgehou te word deur daai handvatseltjie van sonde wat Satan aan my het nie, maar om te volhard in daai wete, dat Jesus het vir my gesterf, my sonde is vergewe. My sonde van gister, my sonde van vandag, my sonde van môre. Dit maak dit nie okay om te sondig nie, maar wat dit doen, is dit maak my vry om te kan fokus op dit wat die Here van my verwag. Om te kan fokus op hierdie reis waarmee ek besig is. Hierdie reis is dit, om God se woord vir 'n mensdom te vat, deur woord en deur daad. Moenie dit as net tipe van 'n evangelist job wat staan in preek sien nie. Dit wat Joey gedoen het, gedurende die Dakar, om by elke ou te stop, daai een ou wat hy in die helikopter in gelaai het, hy vat hierdie ou, hy vat hierdie ou se hand, en hy druk sy hand
terwyl hulle hom na die helikopter toe dra. Hy sê vir hom, buddy, it's gonna be okay. Buddy, it's gonna be okay. En toe die ou in die helikopter is, toe kan jy sien, daar kom so lig aan. Hy sê vir Joey, on the front of my bike, there's a sticker. Nou hierdie sticker het sy broer se naam op. Hy en sy broer het beplan om die Dakar saam te doen. Sy broer is oorlede in 'n karongeluk. Hy het 'n belofte gemaak en gesê, ek sal my broer se naam tot op die einde van die Dakar vat. Hy kon nie die Dakar klaarmaak nie. Sê vir Joey, take that sticker off my bike and put it on your bike. You take my brother to the end. Joey sê vir hom, believe me mate, I will take your brother to the end. Na dit het hierdie hele ongeluk ding gebeur. Maar Joey het gedoen, want hy het aangehou volhard. Ons job hier op aarde is om op daai maniere mense op te lig, hulle hande vas te hou, hulle te ondersteun, om vir hulle die ware gospel te bring. Dis die volharding wat ons moet doen. Twee verskillende maniere. Die mense binne die liggaam van Christus behandel ons op een manier. Die mense buite die liggaam van Christus behandel ons op 'n ander manier. Maar beide van hulle moet ons lief hê en in daai liefde God se liefdesboodskap aan hulle bring. Julle onthou my preek van voorlaas naweek van God het ons sy vriende gemaak en sy taak aan ons is om ander sy vriende te maak. Dis die volharding in die eerste plek. Die volharding in die tweede plek is vers 23 en 24. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Baie gereeld dink ons is veronderstel om vir mense te wys waar hulle foute maak. En ja, so nou en dan sê die Bybel moet ons dit doen. Dis nie ons groot taak nie. Ons groot taak is dit, om mense aan te spoor op 'n positiewe wyse om die Here se wil te gaan doen. Nou ek dink in 'n mate is dit die verskil tussen ministry en mission, né? Maar om binne die liggaam van Christus mense te onderskraag, maar ook hulle te enable, om hulle te help, om vir hulle nuwe maniere te gee, om ander mense te kan help vorentoe. Ek moet hulle help, sodat hulle ook ander kan help. So dis die tweede ding waaraan ons moet volhard in goeie dade. En dan die gedeelte wat amper vir my die moeilikste is. Volhard in die geloof, dat die Here is in beheer van alles, hier op aarde en tot in ewigheid. Wil ek vers 35 weer lees wat ek in die begin gelees het. Julle geloofsvertroue moet julle dus nie prys gee nie. Dit hou groot beloning in. Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Volharding sê, wanneer dinge nie my manier gaan nie, wanneer my motorfiets gaan staan in die middel van die nag, wanneer 'n kar van agteraf kom en Joey se motorfiets flenters ry, wanneer ek gebid het vir dinge en dit lyk of die Here my nie hoor nie. Daai volharding waarvan die Here daar praat, is plain nie dit, om nie te kyk, vas te kyk teen wat gebeur hier op aarde nie, maar te lewe in die geloof dat God het alles in beheer, al lyk dit hoe sleg. Jy sien, geloof sê nie dat alles gaan reg uitwerk hier op aarde nie. Geloof sê hoe dinge uitwerk hier op aarde, die Here gaan dit ten goeie gebruik. En mense, dis die paadjie wat ek oor die afgelope paar maande geloop het. En dis die boodskap wat vanmôre vir my baie sterk, soos 'n klok in my hart lui, is dat, ons kan maar gerus laat gaan van al die oordeel en die selfoordeel. Ons kan laat gaan van hierdie ding wat sê, dinge is nie besig om reg uit te werk nie, so ek is besig om droog te maak. Ons kan laat gaan van dit. Dinge is nie besig om reg uit te werk nie, net omdat ek nog nie die einde kan sien nie. Om in daai geloof te lewe,
dat aan die einde van die dag sal die Here se wil geskied. Die wil van die Here sal geskied. Hy het alles in sy hande. En as ek môre bankrot speel, né, is dit binne daai prentjie. Die Here het iewers heen waarmee hy met dit gaan. As ek môre sou kanker kry, die Here het iets waarmee hy met dit heen gaan. Wat ook al in my lewe gebeur, om te sê, Here, my lewe is in U hande. I surrender, Lord. Ek gee aan U al my swaar kry, al my vreugde. My taak hier op aarde is om te volhard. En aan die einde van die dag sal ek hier op aarde dit kry wat die Here vir my wil gee. Ek sal my medaljetjie hier op aarde kry. Maar in die ewigheid gaan ek 'n ewige vriendskap met God hê. En dit is die grootste reward wat ons ooit kan kry. Amen. Here, ek besef baie sterk dat hierdie konsep is iets wat net U kan vasmaak in ons harte. En daarom vra ek, Heer, maak dit vas in ons harte. Hierdie geloof, Here, om te sê, U is in beheer. Ek onderwerp my aan U. Here, maak dit vas in ons. In Jesus naam, Heer. Amen. Amen. The Lord bless you and protect you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Amen.